Die tema van die konferensie is lewe in die grond. En ek gaan vandag vir jou 'n wêreld oopmaak vir die eerste keer wat baie min mense gesien het, is vir die eerste keer dink ek gaan jy verstaan wat gaan aan in die grond. Want daar is vroeër deur sprekers gepraat vanoggend oor tegnologie. En die vraag wat julle julleself moet afvra is 'n klomp van die goed wat ek gaan sê vandag is hoe kan ek dit van toepassing maak op my grond, op my produksieeenheid. En die eerste ene is daar's 'n ongelooflike hoeveelheid tegnologie wat heiliglik geïnvesteer word in bedekkingsmateriale vir kunsmis. Daar's coatings, daar's allerlei produkte wat aan jou bemark word. En julle het nou gehoor Magnus het gesê ek was op die stadium by 'n plek betrokke gewees waar my uitsluitlike doel was om te keer dat mense nie verder vir boere jok nie. Maar daar's 'n bitter dun lyntjie tussen bemarking en lieg. Okay? En ek gaan vandag vir julle wys en die realiteit probeer skep, wat is die regte vraag om te vra? Nou wil ek afskop met 'n kunsmiskorreltjie, daai is nou spesifiek irium. En nou het julle al gehoor irium met allerlei bedekkingsmateriaal om, coatings, soos wat die verteenwoordiger sal praat. En die skokkende ding is, die eerste ding wat ek jou gaan vertel, dis nie waar. Want in jou kop het jy 'n persepsie dat 'n kunsmiskorreltjie lyk soos 'n golfballetjie. Dis 'n harde, ondeurdringbare korreltjie. En as ons nou gaan, en ons gaan neem 'n elektronmikrograaf, dis 'n foto onder 'n elektronmikroskoop van hoe lyk 'n korreltjie, dan sien ons dis eintlik maar 'n enorme klomp plaatjies wat aan mekaar vasgedruk is. En as jy dwarsdeursnee deur so 'n kunsmiskorreltjie maak, elkeen met verskillende bedekkings, waarvan 'n klomp stories vir jou vertel word, hoekom lyk hy so, dan sien jy, hy is geïmpregneer. Daai materiaal het in hom ingetrek. Nou gaan ons bietjie praat oor veevoering. Daar's 'n klomp bedekkingsmateriale in veevoering. Hoekom? Dis belangrik dat jy moet besef, hoekom word sulke produkte aan jou bemark? En die kruks van die saak is, het jy jouself al ooit afgevra, as 'n kunsmiskorreltjie op die grond val, wat gebeur met hom? Nou hierdie is nou die begin van die lang pad. Ek gaan so vinnig deur hulle. Om te verstaan waar met julle wil uitkom, moet jy besef, daar's twee maniere waarop enige verbinding, en dit is baie belangrik dat mense duidelik maak, dis 'n verbinding, in plante kom. Hy kan of deur die blare gaan, en dan moet jy blare verstaan, en as julle nou na daai elektronmikrografie kyk, soos wat lyk dit? Soos 'n klomp dorings, soos 'n klomp takkies. Weet julle wat is die realiteit? Dit is hoe die oppervlak van 'n blaar lyk onder 'n elektronmikroskoop. Dis 'n ander wêreld. Nou onmiddellik is die vraag, as dit is hoe 'n blaar lyk van die buitekant af, wat is die kans as ons 'n landbouchemikalie op hom toedien, dat hy daarin kom? Verdere vraag. Wat het dit te doen met grondgesondheid? Ons moet besef, hoor mooi wat ek sê, ons moet besef, die aksies en wat ons ook al doen in ons boerderybedryf bo die grond, het net so dramatiese implikasie wat onder die grond gebeur. Tweede gedeelte, hoe 'n verbinding binne 'n plant kan kom is deur sy wortels, maar ons moet verstaan hoe werk wortels. Ek vertel altyd op my eie verleentheid, baie jare terug het 'n dame my gebel, en toe ek nou oor die telefoon antwoord, dan kan ek nou hoor, dit is nou 'n redelike ouer dame. En sy sê vir my, is u die persoon wat dink soos 'n plant? Nee? En toe onmiddellik weet ek, nee, maar Tannie, vir jou gaan ek roer. Ek sê, hier mevrou, mense het my al baie goed genoem, maar nog nooit 'n vegetable nie. Nou hoor ek die Tannie is totaal uit die veld geslaan. Maar dit is ontsettend belangrik, dat jy in jou bedryf, en ek kan nie van jou 'n plantfisioloog maak, en ek kan ook nie van jou 'n grondkundige maak in een lesing, maar 'n mens moet besef, waarmee werk ons? 'n mielieblaar het 'n cuticula. Toe jy nou nog op basisschool of op skool was, dan gee die juffrou vir jou regmerkie as jy sê, dis 'n ondeurdringbare waslaagie,
wat maak dat 'n plant meer droogte tolerant is. Onthou julle dit? Dit begin so 'n klokkie lui. Die probleem is, dis hoe 'n plant se cuticula lyk. Waar dink jy kom dit vandaan? Dis olie wat uitgeskei word deur die cuticula as sulke laagies. Dis 'n wonderwêreld van wat op 'n plant se blare aangaan. Maar as dit nou so lyk, alles daai is was. Wat is die kanse dat jou breë spektrum fungisied of jou blaarvoeding by daai blare ingaan? Daar's 'n paar skyfies wat lyk, hoe lyk die epidermis laag van 'n blaar? Die van julle wat nou al dit gesien het, sal weet wat een van hulle is 'n miliese. Maar daai is 'n ondeurdringbare laag baksteenselle. En nou begin julle al die gevoel te kry, daai ongemaklike gevoel van, ja, ok, ek het nou 'n klomp mooi prentjies gewys en ek verstaan die boodskap dat dis bitter moeilik om iets van die buitekant van 'n blaar in te kry. Tensy daar ongelooflik baie tegnologie in daai produk opgesluit is om al hierdie goeders te oorkom. Almal het al gehoor van huidmondjies. Want as ek vir mense vra, hoe kom die goed in die blare in, dan sê hulle, dis mos die huidmondjies. Dis hoe huidmondjies lyk. Nou is daar weer natuurlik net een lelike, kompliserende faktor. Kan iemand vir my sê, waar sit 'n plant se huidmondjies? Daai goede. En 9 uit 10 plante sit dit aan die onderkant van die blaar. As jy 'n avokado peerboom plant, het hy geen huidmondjies aan die adaxiale of die bokant van die blaar. So wat help as jy sit iets op die bokant van die blaar mee? Meer dikwels is die toerusting waarmee jy 'n middel toedien, die rede waarvoor dit nie werk nie, as die middel sigself. Kom ons kyk hoe lyk daai vaatweefsel. Ek sien julle raak in die slaap. Goue vraag. Hoekom die water in die hoogste boom in die wêreld? Hoogste boom in die wêreld is 113.3 meter hoog. Julle kan gaan kyk, Guinness World Book of Records, dis 'n Sequoia sempervirens, redwood, 113.3 meter. Nou, jy weet nie hoekom die water bo in daai boom. Hoe kan jy 'n mielieplant bestuur, as jy nie weet, hoe kan ek help dat die water in die mielieplant inkom? Of, as die water binne in die mielieplant is, wat gebeur daarmee? 9 uit 10 keer, as ek so voor 'n gehoor staan, dan vra ek vir hulle, hoekom transpireer 'n plant? En nou weer eens om julle verleentheid te spaar, gaan ek nou nie soos Willie vra of kyk vir Willie, hy kan nie glo gaan hom vra. Hoekom transpireer 'n plant? 9 uit 10 keer gaan mense sê om af te koel, want ons verpersoonlik plante. Ons dink 'n plant is soos jy. Ek sweet om af te koel. Nou is daar net een vraagie. Het jy al ooit druppeltjies op 'n blaar gesien op 'n warm dag? Plant kan nie sweet. So hoekom transpireer hy? Sê mense, nee, maar dit moet wees om te help met die vervoer van minerale. Nee? As ek nou daar by die studente is, of dan sê ek, verkeerd, wrong, play again. Wat van plante wat onder water groei? Hy transpireer nie. Hoekom die water in hom? Sweet hy nie? Sy ander mense nee, maar dan moet 'n ding wees soos optimum turgiditeit. Jy weet, 'n plant werk net soos die pyp en daai hidroliese stelsel van daai toerusting waarvan jy so hou. Okay? So dan moet water wees. En dan sê ek nou maar, wat van daai plante by die vrouens in die huis het in daai mooi terrarium, daai glasbottel met 'n kurkprop. Die relatiewe humiditeit daar binne is 100%, so daai plant kan nie transpireer. Nou as jy nou al erg ongemaklik is, dan is dit die regte ding. Want die toekoms van jong boere lê nie daarin
om te doen wat my pa en my oupa gedoen het. Die toekoms lê daarin om die vrae op hierdie antwoord op hierdie vrae te kan bespreek en verstaan. Jy, as 'n jong landboukundige, sê ek vir jou, in 'n kwart teelepel grond is 100 miljoen bakterieë. Wat doen jy? Ignoreer dit. Hoeveel aandag het jy al gegee en wat onder die grond aangaan? Luister mooi wat sê ek, en Leon het al baie voorspellings gemaak. Toe ek die eerste keer gesê het, ons gaan ander kleurskadu net in Suid-Afrika maak as groen, het hulle vir my gelag. Vandag word die appels onder blou verbou. By hom Piet hulle, Karsten hulle onder rooi skadu nie. Elke gewas het 'n ander kleur skadu nie. Nie om snaaks te wees nie, om die produksie te help. Vraag nou. Jy ignoreer hulle. Hoor wat sê Leon? Daar 3 goed gebeur wat landbou logaritmies verander het in die geskiedenis. Die eerste een was die Tweede Wêreldoorlog. Die Tweede Wêreldoorlog se neuweproduk van plofstof was ammoniumnitraat. Die eerste keer het ons 'n neuweproduk wat stikstof bevat het, omdat ons niks anders gehad het om daarmee te doen nie, op plante toegedien en ewe skielik het ons uitgevind daar's 'n ding soos kunsmis anders as organiese produkte. Mense by Woolies, is groot vriende van my, dan sê ek, julle betaal vandag 'n premie vir organiese produkte. Voor die Tweede Wêreldoorlog was alle produkte organies. Ons het net misliurine gehad, dis al. Toe kry ons stikstof, en dit het landbou radikaal verander. Toe kom 'n ou in 1940, Edward Faulkner, en hy skryf 'n boek, Plowman's Folly. Al wat hy vra is, hoekom ploeg ons? Hy sê, sy redenasie, en iemand het daaroor gaan dink. Hy sê, as enige natuurlike plant se saadjie op die grond val, dan kiem hy groei en hy word 'n boom. Argumente onthou. En toe begin mense vra, hoekom doen ons grondbewerking? En dit het landbou radikaal verander. Ewe skielik het ons ander implemente, ander grondbewerkingstoerusting, ander grondbewerkingspraktyke. En dit het landbou radikaal verander. Wat is die volgende een? Wat is die derde een? Ons kan dit noem net wat ons wil. Seleksieprogramme, kruisings, teelprogramme en vandag geneties gemanipuleerde gewasse. As jy nie weerstandbiedende gewasse gehad het, teel seleksieprogramme nie, dan was ons nie waar ons is vandag. En nou die voorspelling. Die jong boer wat verstaan hoe om 100 miljoen bakterieë onder die grond wat hy verniet gekry het, tot sy voordeel aan te wend, is die ou wat die verskil gaan maak. Jy moet jouself die vraag afvra. Daai 100 miljoen bakterieë, wat maak hulle met daai kunsmiskorreltjie as hy daar val? Waar is 'n plant se verteringsstelsel? Grond, microbiologie is 'n plant se verteringsstelsel.